Hallo kinderkerkmaats, welkom by ons kinderkerk vandag. Ons sien so uit om vir julle 'n storie te vertel. Ja, hierdie storie is 'n baie interessante storie en ek dink ons kan nogals baie waarde toevoeg tot ons lewens as ons luister wat hierdie storie vir ons te sê het. Maar tannie Michelle, as ek dit reg het, het ek 'n voeltjie oorvlei dat jy 'n taakie het om te doen. Ek het gou 'n taakie om te doen, 'n werkie wat ek al lank al wil doen, is my lekker om te doen, is my belangrik. So terwyl ek dit doen, gaan julle 'n liedjie sing en dan sien ons julle nou weer. Sien nou. Bye. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef. Oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef. Oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Okay, ek gaan geel by geel, pers by pers, rooi by rooi, geel by geel, pers by pers en rooi by rooi. Hallo, tannie Michelle. Andrieg. Wat is jy besig om te doen hierso? Ek het al die kruite uitgesorteer en allemaal by hulle klere gesit. Geel by geel, rooi by rooi, pers by pers. Hulle was allemaal die mekaar, want ek hou van dat hulle is waar hulle moet wees, want eintlik die waarheid is, ek hou die meeste van rooi, dis my favorite, so ek wil nie rooi moet met die ander meng nie. Ah, ja. Ok, wel, dis nou alles cool, maar ek wil net gou iets doen. Ok. Gaan sê. Wat doen jy? Ek het daai lank reg gepak. Ag, weet jy tannie Michelle, die lewe is ondergevaarlik. So, tannie Michelle, ek is jammer om dit gedoen het, maar ek moes dit net gedoen het. Ok, maar is daar rede hoekom jy het moes gedoen het? Daar is wel een rede, so ek wil vir jou les leer door hierdie wat ek net gedoen het. Ok. So, hierdie groot bakkie, wat nou is, vir teenwoordig Jesus. Ja. En elke liewe, een van hierdie kruite, wat verskillend is, vir teenwoordig ons. So die geel kan dalk een vrou wees wat like van kins, en die pers dalk iemand wat die nerd in die skool is, en sê maar die rooi, die ouwe goed is in sport. Ja. Nou, soos jy kan sien is allemaal gemeng hier so, nee, alles is, allemaal is so die mekaar hier binnen. Dit sê vir ons, dat Jesus kyk nie na wie ons is, of wat ons is, of wat ons ras, of wat ons geslag is, hy wil hê ons allemaal moet deel wees van sy koninkryk. Maak jy saak wie of wat ons is nie. Of jy ryk is, of jy arm is, of jy jonk is, of jy oud is. Maak jy saak nie. So, dis die les wat ek wil hê jy moet leer. Allemaal, Jesus wil allemaal hê deel hê van ons koninkryk. Wow, so Jesus het nie favorites nie. Jesus het nie favorites nie, dis baie goed gesê. Ok, maar dit laat my nou dink in 'n story in die Bybel van 'n vrou vir wie Jesus ook nogal 'n belangrike werkie gegee het en eintlik kon hy baie ander mense gekies het wat seker beter sy gewees het, maar hy het daar gekies. Ok, dit klink nogals bekend. Is dit nie dalk Maria Magdalena nie? Ja, dit is Maria Magdalena. Nou, Andrieg, weet jy, kom is al na Maria Magdalena? Nee, vertel my.
Haar naam is Maria Magdalena, want sy kom van die dorpie Magdala af. So nou is dit Maria van die dorpie Magdala. En dis hoekom dit Maria Magdalena is. Baie cool. Alright, nou, wat kan hierdie hoe gaan die story? Ja, so kinderkerk maats en ander gele, onthou so 'n paar weke terug het ons geleer van Jesus wat gekruisig is en wat doodgegaan het, wat begrawe is in 'n grot en toe wat opgestaan het. Nou Maria was die eerste een wat vir Jesus gesien het nadat hy opgestaan het. Wow, okay, en as ek het nie mis het nie, het hulle in daai tyd gereelde besoeke gedoen by die graf om die lijk toe te draai in nuwe lappe. Ja, so dit was wat hulle gedoen het as iemand in 'n grot was of by 'n graf was, dan het hulle gegaan en die goed gaan ruil of gaan versorg eintlik met kruie en olies en goed. En toe sy die oggend gaan, twee sloppies nadat Jesus gekruisig is, toe sy daar aankom toe is die klip weg en die graf is leeg en sy het toe verskriklik begin huil en begin paniek, want waar is Jesus? En sy het nie geweet waar hy is nie. Ek kan dink sy nogals kwaai, want nie kwaai nie, sy kan net hartseer en verbaas. Ja, en sy het verskriklik gehuil en nie geweet waar Jesus is nie, en daar kom toe iemand by haar aan en vra vir hoe kom huil sy? Ah, okay, nou kan ek vra, wie was daar die persoon? Nou, sy het eerste gedink, dit is die tuinman, die tuinier wat daar in die tuin is, maar toe hy met haar begin praat het, toe kom sy agter, maar dit is nie 'n tuinman nie. Wow, wie is dit dan nie, Michelle? Dit was Jesus. Jesus het aan haar verskyn en Jesus het met haar gepraat. En sy was so bly daaroor. Sy het dadelik soos vinnig weggehardloop na die disippels toe en sy het vir hulle gaan vertel, ek het die Here gesien. Ek het vir Jesus gesien. Wow, dis baie, baie exciting nuus dat ons kan weet dat Jesus het opgestaan. En ek dink hierdie storie kan ons nogals baie leer. Ek meen net soos wat Maria gegaan het na die disippels toe, herinner dit my bietjie aan die versie in Matteus 28 wat sê, Jesus sê vir die mense, gaan uit en maak disippels. En dis seker wat ons ook moet doen. Ons moet vir die res van die wêreld gaan vertel, Jesus lewe, hy het opgestaan en hy wil hulle moet deel wees van hierdie koninkryk. Ja, dit is verseker. So ek dink dis 'n challenge wat ons ook op elkeen van ons kan vat. Want kinderkerkmaats, Maria kry hierdie groot boodskap. Heel eerste, 'n vrou in daardie tyd. Nou, in vandag se tyd is dit anders as in daai tyd. In daai tyd mag vroue nie eintlik gepraat het nie en mense het nie na hulle geluister nie. Mense het nie eintlik gedink hulle is belangrik nie. So hulle was nie die favorites gewees nie. Maar Jesus kies haar met hierdie groot boodskap om dit vir die hele wêreld te gaan vertel. Net soos hy vir ons stuur om hierdie boodskap te vertel. So hier is 'n challenge vir julle. Ons wil hê en ons julle moet hierdie challenge doen en dan moet julle ons kom vertel. Ons wil hê julle moet vir 5 mense, nê? 5 mense moet julle gaan vertel. Jesus het opgestaan, Jesus lewe en dit gee vir my hoop. Want dis wat Jesus se opstanding vir ons beteken. Dit gee vir ons hoop dat die slegte nie gewen het nie en gaan wen nie en dat ons vir ewig gaan lewe by Jesus en dat hy ons sondes vergewe en dit maak ons lewe net beter. Ek stem saam heeltemal teen Michelle, maar weet jy wat's nog beter nuus? Wel, ook goeie nuus is dat ons hierdie nie alleen hoef te doen nie en dat die Heilige Gees ook saam met ons is. So of jy nou bang is of nie, weet net die Heilige Gees is met jou. En gaan doen dit, kinderkerkmaats, sommer die Heilige Gees gaan vertel vir hierdie 5 mense, soos wat Maria hierdie boodskap vertel het. En weet, julle is almal ingesluit, julle behoort almal aan Jesus, en ook die mense vir wie julle hierdie storie vertel. Weet jy, Tannie Michelle, ek is nou so opgehyp, ek gaan gou vir ons bid, en dan gaan vertel ons sommige vir 5 mense. Okay. Papa God, dankie vir al die liefde en al die genade, en dankie dat ons kan weet, U het opgestaan, en U het vir ons sondes gesterf. En ons sê baie dankie daarvoor. Papa God, Heilige Gees, ons vra ook dat U saam ons sal gaan, deur hierdie week. Empower ons, liefie. Maak ons sterk, en as ons bang is, maak dat ons nie meer bang sal wees nie, sodat ons vir ander mense kan vertel van U, wat U opgestaan het, en dat U almal deel van U koninkryk wil hê. Ons vra hierdie goed nie, want ons dit verdien, liefie, maar alleen uit U genade. Amen. Amen. Bye-bye.